Ons het hierdie skiekat gaan soek. Hulle noem hom die spook van die Andesgebergte en ek verstaan nou hoekom. Die navors het my genooi vir 2 weke en gesê, kyk, het is baie raar om een puma in die natuur te sien. Op een skaal van 0 tot 10 is het 0 eindelijk. En hy het gesê, kom vir 2 weke en dan het jy een kans, want hulle moet nekbande aan die puma sit vir navorsing of dan nou nekbande, bestaande nekbande reprogrammeer. En hy het 7 strikke gestel in een massieve gebied, kom ons sê so groot soos die Pilansberg Nationale Park. So ek het maar een bietjie getwyfel of ons 'n kans gaan hê, maar die een oggend, die tweede laaste dag, is ek en Susan, my mede-vervaardiger, besig om die sonsopkoms te vervilm op een van hierdie pragtige canyons. En hy kom maar aangejaag en hy sê, daar's 'n alarm. Hy het die sein gekry dat 'n puma in 'n struik getrap, maar dis dalk 'n vals alarm want pumas beweeg in die nag. So en dit was nou 6:00 of 7:00 in die oggend, maar ons moet gaan kyk. Ons loop nou deur hierdie canyon, maar verskriklike moeilike terrein. Iets waarna ons nie gewoond is nie. Dit is letterlik van jou klou rotse op en jou klou daai rotse af. 2 ure gevat om daar uit te kom uit die struik. En ons kom so om die draai. En hier sit hierdie pragtige dier vir ons en kyk, hierdie puma. Amper met hierdie uitdrukking van jy het nou hier gearriveer, gaan jy my nou uit die struik uithaal of wat? En dit was net 'n ongelooflike besonderse oomblik vir my, iets wat my hele lewe lank by my sal bly. Een van my oomblikke wat ek wens tyd kon stilstaan. Ons het toe nou die puma na 'n oper area toe gedra, want dit was so rotsagtig daar om die nekband aan te sit en die bloedmonstertjies te neem en so aan. En ja, die oomblik wat die puma toe nou klaar met die prosedure en die puma staan toe nou op en loop weg, daai oomblik wat ons hom so staan en dop hou en hy begin omtrent dadelik te klouter teen daai canyon op en hy verdwyn so oor die horison. Ongelooflik. Dit was 'n bucket list vir my en ek dink vir baie kykers sal dit ook 'n bucket list wees.